Goeiemôre al die Parysenaars, Henning Visvang Vosloo hier op die perseel van Vosride Adventures in die hartjie van die koepel. Dinsdagoggend, kyk jy hierdie mistigheid hier agter my. Hy is lekker toegemis. Kan nie eens die berge daar agter sien nie. Nou ja, kom ons begin sommer met die weer, aangesien ons na die mis gewys het. Hulle wys vanoggend minimum 7, maksimum 21, maar ek dink hy minimum 7 is definitief nie daar nie. Ek dink is baie kouer as -7. Ag, 7. Die minus 7. Dit voel amper soos -7, maar ja, lekker koud, maar het gaan 'n lekker sonnige dag wees. Ek sien hulle wys hier van 12 uur se kant af gaan daar 'n bietjie wolke in beweeg, maar dit maak nie saak nie. Ons het gister ook gevoel, windjie is koelerig, maar die sonnetjie brand lekker as hy sê jou alleen kan vang in 'n hoekie waar die wind nie waai nie. So ja, 21-7, lekker. Dit is nie te sleg nie. Dan terug by die rivier, Valdam vanoggend staan op 107.47%. Hulle het mos gistermiddag 12 uur weer toegemaak nadat hulle weer die vorige dag 12 uur oopgemaak het om water uit te laat om die rivier vlak reg te kry. So ja, nou ja, so daai water is nou eers vandag hier by ons. Ek sien vanoggend 5 uur se kant by Woodlands waar onderkant Beraas het hardloop so op 140 kubieke meters per sekonde. Ja, ons kry ongelukkig weer net een update 'n dag van Barrage af. Daar's 'n sekere 'n persoon wat nie aan diens is nie, dis hoekom ons nie so gereeld updates kry nie, maar ons hou hom maar dop. Ek was gister so deur die loop van die oggend was ek by die rivier gewees en wie ook al by die rivier was gister, dis die laagste en die normaalste vlak wat hy moet hardloop. Dit is hoe hy normaalweg lyk, hoe hy normaalweg vloei. So ja, want hy was laag en gistermiddag het hom ons nou weer begin optel vir die water wat deurkom. Ek het 'n voeltjie oorfluit. Ek hoop maar daai voeltjie het reg gefluit. Die sogenaamde welf wat vervang moet word by Valdam is terug op die perseel daar en hulle gaan hom vandag begin terugsit, so hopelik sal hy vinnig teruggesit word, laat ons nie weer eens hoef oop te maak nie. Indien wel, gaan hulle dan Woensdag moet oopmaak, en dan teen Vrydag, sê Saterdag, sal die water dan terug wees na normaal toe, en dan kan die ouens dan die naweek lekker vang. So jy gaan nie Vrydag lekker begin vang nie, maar jy gaan definitief Saterdag lekker kan vang. Gaste ook wat hier by ons was, het hoëwater en vlakwater gehad, en albei het vir hulle lekker vis gegee. So net my tips gebruik wat ek sê, soek die diepwaters uit, kyk waar is die diepgate, waar daar nie stroom is nie. As jy moet deur die stroom hengel, gaan net so toe sit dit 'n groter gewig aan, en dan weer eens, asies, mielies, definitief wat nie vinnig af sal spoel nie, floutie of twee sal ook werk, tensy die vis lekker in die gang is, en dan jou dips ook, baie min. Kolletjie dips, nie strepe en vloeibare dips soos ek het altyd gooi nie, so ek moet nog self leer om bietjies op 'n slag te gooi, wat julle dan kan gebruik. So, kom ons almal hou duim vas, laat daai welf ingesit sal kan word vandag en môre, dat hulle nie weer hoef môre oop te maak om watervlakke te kry nie, en dan die water nou terug sal as normaal wees. Dit sal baie help vir die vlieghengelaars, vir die ekonomie, alles, want dan kan die mense weer lekker vis vang, lekker kom kuier en al daai goeie. So, lekker dag vir julle. Kom ons hoop môreoggend as ek 'n update gee, is dit goed en nie weer sleg om te sê Valdam moet oopmaak nie. So kom ons kyk. Lekker dag vir julle almal. Ons praat môreoggend.